Julle is dit dan nie lekker om iemand se lewe te sien verander nie. Ek onthou altyd as 'n kind en ek wil vandag met julle praat oor moet nooit ophou om te getuig en Jesus se naam uit te dra in hierdie wêreld. Dit is waar ek met jou wil praat. Ek onthou as 'n kind was dit vir my altyd so lekker om te sien mense kom kerk toe en 'n oom wat jy weet, 'n wille ou is. Hy vind die Here Jesus en sy hele lewe verander. Dit was my altyd so mooi van kindsbeen af en regter my pastoor tydperk wat ek gedien het, was dit vir my van die mooiste goed om te sien as 'n vrou tot bekering kom, 'n man tot bekering kom, 'n kind, 'n tiener en hulle draai hulle rug op wat verkeerd was en hulle begin Jesus te volg met hulle hele lewe. En ek wil jou net vandag net in jou hart ingrafeer en ek hoop jy onthou dit en jy gaan doen dit hierdie week. Hou aan met om 'n getuie vir Jesus te wees. Hou aan om mense te beïnvloed vir Jesus, want mense het Jesus nodig. Kan ons amen daarop sê? Amen. Mense het Jesus so nodig. Dit is altyd so lekker om te sien as die Here iemand uit die duisternis uitruk en onder die heerskappy van sy seun plaas. Soos Kolossense 1:13 sê, hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy seun wat hy liefhet. Deur die seun het ons die verlossing verkry, die vergewing van sondes. Dit bly dan die grootste wonderwerk, né? Daar's baie wonderwerke, genesing, voorsiening, wanneer God 'n pad maak waar daar nie 'n pad is nie, wanneer God werk gee, wanneer die Here baie goeders doen. Maar die grootste wonderwerk bly wanneer 'n mens tot bekering kom en hy die nuwe lewe in Christus ervaar. Dis die grootste wonderwerk. Maar die feit van die saak is dat Satan hou mense weg van hierdie boodskap af. Hy verblind hulle, hy verduister hulle verstand dat hulle nie kan sien hoe belangrik dit is om Jesus in hulle lewe te hê nie. En dit is so. Kyk wat sê 1 Johannes 5:19. Ons weet dat ons aan God behoort, maar hoor hierdie sinnetjie, en dat die hele sondige wêreld in die mag van die duiwel is. Nou om in iemand se mag te wees beteken iemand het 'n baie sterk invloed op jou. En dis wat hierdie vers beteken. Dit neem nie mense se persoonlike verantwoordelikheid weg om eendag voor die troon te staan. Dit is Here, ek kom my nie help nie. Ek was so in die mag van die duiwel gewees. Ek kon nie 'n keuse maak nie. Dis nie wat hierdie vers sê nie. Hierdie vers sê nie, dis moeilik. Dis moeilik vir hulle. En daarom gaan mense nie uit eie begeerte uit sommer kerk toe kom en die Here begin vind en dan moet iets katastrofies baie keer gebeur voordat mense sulke besluite maak. Of iets moet radikaal in hulle lewe gebeur voordat hulle dit doen. Maar die Bybel sê hulle gaan nie na ons toe kom nie. Die Bybel sê ons moet na hulle toe gaan. Kyk wat sê Matteus 28:19. Gaan dan na al die nasies toe en maak mense my disippels. Dis my en jou werk van bewusmaking. Dis jou en my werk om mense attent te maak dat Jesus lief is vir hulle, dat daar 'n beter plan in hulle lewe is. En baie keer sien ek goeie mense, man. Goeie mense. My pa het hulle altyd goeie verlore mense genoem. Maar wat goeie mense is, maar hulle het niks van Jesus in hulle lewe nie. Niks. Lees niks Bybel nie. Hulle bid nie. Hulle leef hulle eie lewe. Hulle het geen koneksie met Christus nie. Hulle het nog nie hulle hart en hulle lewe vir Jesus gegee nie. Hulle is nie onder sy koningskap nie. En my pa het altyd vir my geleer van 'n klein seentjie af. Onthou, dis nie goeie mense wat hemel toe gaan nie. Dit is geredde mense wat hemel toe gaan. Dis geredde mense wat hemel toe gaan. En ek en jy het hierdie verskriklike groot verantwoordelikheid, maar die enorme groot voorreg om mense bewus te maak van Jesus, hom bekend te maak en hom uit te dra en om Jesus se getuie te wees en vir hulle te sê, daar's genade vir jou. Die Here kan ook jou lewe verander, ook jou gesin kan verander wanneer Jesus in jou lewe instap. Maar die feit van die saak is, as ek mense nie liefhet nie, gaan ek nooit na hulle toe uitreik nie. Ek sien baie keer hoe Christene, hulle is half kwaad vir die wêreld. Hulle is half vies vir die wêreld en dink, wat vang julle aan, julle klomp moegoes, kan julle nie beter dink nie en al daai tipe goeters. Julle, die wêreld is in die mag van die duiwel. En mense leef ver van God. Wat verwag jy? Die diagnose is klaar gegee. Die wêreld gaan so optree. Ons kan niks beter van hulle verwag nie. Die Bybel sê, dis hoe dit gaan wees. In die eindtye gaan mense net van vyler na vyler nog gaan. Die diagnose is gegee. Wat is die oplossing? Wat is die antwoord? Hulle moet aan die lig van Jesus toe kom. Die wêreld gaan nie beter word deur beter programme en beter dit en beter dat nie. Eendag praat 'n polisiebrigadier by 'n samekoms van pastore en hy sê, luister, ons kan hulle vang en van die strate afkry, vir 'n ruk in die tronk sit, programmetjies met hulle doen en alles. Hy sê, maar ons kan nie hulle harte verander nie.
Dit kan net Jesus doen, sê hy. Hy sê dit is die kerk se verantwoordelikheid. Dis my en jou verantwoordelikheid om mense by Jesus te kry dat hulle harte verander. Tot 'n mens se hart nie voor Christus verander het nie, gaan sy weë nie verander nie. Gaan sy paaie nie verander nie. Ons wil baie keer hê dat 'n vis moet 'n perd word. Maar die Bybel sê dan moet eers 'n nuwe geboorte kom voordat jy 'n kind van God kan wees. Nou iets moet radikaal met jou gebeur voordat jy verstaan waaroor die dinge van God gaan. Maar jy kan nie die wêreld haat omdat hulle is wat hulle is nie. Hulle kan nie anders nie. Hulle is wat hulle is. Die Here het by my en jou pad kom stil staan. Ons kan nie van hulle Christelike waardes en Christelike gedrag en Christelike oortuigings verwag nie. Met alle respek, hulle voel niks vir Jesus nie. Hulle voel niks vir sy woord nie. Hulle voel niks vir wat in hierdie heilige boek staan nie. Niks. Al waarvoor hulle leef is vir hulle self, onder die mag van die duiwel, uit hulle sondige natuur. Hulle hardloop in storm net voort in hierdie lewe. Jy kan niks beter van hulle verwag nie. Baie samelewings glo dat deur beter opvoeding, as jy mense opvoed, goeie maniere leer van kleins af, gaan dit 'n beter samelewing wees. Jy kan kyk selfs in die mees opgevoede samelewings Europa, is daar al die gemors wat jy kan aandink. Want opvoeding neem nie 'n mens se sondige natuur uit hom uit nie. Dis net die wedergeboorte wanneer Jesus mense nuut maak wat hulle sondige natuur uit hulle uithaal. Ons moet regtig glo wat Johannes 3 vers 16 sê, God het die wêreld so lief. Daai mense daar buite wat ons so kwaad maak, die politici wat met soveel haat praat, die mense wat jy dink baie keer, het julle mal geword. Wat makeer julle? Die Here het hierdie wêreld lief. En dis verby ons, daarom het hy sy seun gegee om aan die kruis te sterf. Maar een ding wat ek ook ontdek het, is dat hoe nader jy aan Jesus lewe, hoe meer kry jy hart vir verlore mense. Want dit smeer af, God se hart smeer af in jou hart. En dis wat Jesus van ons maak, sê Matteus 4 vers 19, hy maak ons vissers van mense. So wanneer ek na Jesus toe kom, bly ek nie net so ek is nie, hy sê ek gaan jou iets maak. Iets van my hart gaan in jou hart kom. Jy gaan 'n begeerte kry om mense vir my te bereik. En dit is hierdie ongelooflike ding wat jy wakker word. Jy verstaan self nie wat aangaan nie. Jy bid vir die land en jy bid vir herlewing en jy bid vir Soweto en jy bid vir Kagiso en jy bid vir Brunanda en jy weet nie wat makeer jou nie, maar dis wat makeer. God se hart is in jou. Jy bid vir jou buurman. Jy bid vir die mense in jou straat. Jy ry in die straat en jy sien mense by die hoeke van die strate staan en jou hart breek en jy bid vir hulle. Ander mense kappel net met alle verskoon in my Engels, hulle kappel net ignore, né? Maar jy weet net, Here, ek weet geld is nie nou die beste ding nie. Hulle gaan dalk dwelm, skoop ek dalk 'n kosie gee. Maar ek bid vir hierdie persoon. Elke mens op hierdie aarde is vir God van onskatbare waarde. En ek wonder of ons dit verstaan hoe belangrik jy en ek vir God is. Daarom sê Lukas 15 vers 10, net so is daar blydskap onder die engele van God oor een sondaar wat hom bekeer. Ek onthou die aand toe ek my hart vir Jesus gegee het. Ek was so 15 jaar oud. Het 'n oom saam met my gebid. En hy het so na my gekyk, oom Bram, hy het gesê, George, weet jy, daar's vanaand blydskap in die hemel oor jou keuse. Blydskap in die hemel. En ek en jy bring blydskap in die hemel as ons mense bewus maak van Jesus, hulle beïnvloed vir Jesus, hulle nader trek na Jesus toe en by geleenthede die voorreg het om hulle persoonlik na Jesus toe te bring. Het jy geweet dat die Here het jou baie nodig en jy is vandag presies op die regte plek waar jy moet wees. Jy kon vandag gebly het, jammer jy bly nie daar nie, jy kon vandag in Stellenbosch gebly het. Van julle kon gebly het in, waar's nog 'n lekker plek, waar's pastoor nou, Jeffreys Bay. Ons kon daar gebly het, maar hier sit ons is Wesranders. Is dit nie so nie? Maar hoekom is ek hier? Blyk maar net, was dit maar net 'n sameloop van omstandighede, dit was maar per toeval dat ek hier geland het. Kan jy glo dat God jou beplant en strategies op 'n plek neergesit het om 'n verskil te maak vir hom, omdat daar mense is wat net jy vir hom kan bereik. Nie ek nie, net jy vir hom kan bereik. Die Bybel leer dit vir ons. Die Bybel leer dit vir ons in Matteus 13 dat daar was 'n saaiër gewees wat goeie saad gesaai het. Die vyand het die aand gekom en slegte saad gesaai. En dan verduidelik Jesus hierdie hele gelykenis in Matteus 13 nie van vers 37 af. Hy wat die goeie saad saai, hoor mooi, hy wat die goeie saad saai, is die seun van die mens. Die saailand is die wêreld. Die goeie saad is die mense van die koninkryk. Die goeie saad is die mense
van die koninkryk. Jy is die goeie saad. Die goeie saad is nie iets nie. Die goeie saad is iemand. Dis jy, dis ek. En die Here het my gaan saai hier in sy saailand van die Besrand. Want hy weet, hier gaan ek sekere mense vir hom beïnvloed en raak en bewus maak. En ek gaan hulle deur my lewe nader trek na Jesus toe. Daar waar jy bly in die huis vir bejaardes, hoe jy ook al hier gekom het, my vriende van Orkney af, Barend hulle. Ons is hier vandag, want ons maak 'n verskil. En dis nie dat noodwendig dat dit nou radikaal is of wat ook al nie. Dit beteken nie die Here gebruik my daar waar ek is om mense vir hom te bereik. Mense vir hom te bereik. Jy is die goeie saad wat die Here met sorg in 'n spesifieke land gesaai het. Nou ek weet nie van jou nie. Wanneer jy die woord getuienis hoor, ek het nou gesien toe ek nou die aankondiging maak by die eerste diens ook. Ek wil graag met julle 'n bietjie praat oor getuig. Dink jy ons, yes, kan jy 'n bietjie oor meer iets exciting praat nie? Maar dis intimiderend julle. Dis nogal intimiderend om te dink, hier's 'n ou daai kant, hier staan ek, ons is almal met ons eie goedjies besig. Ek moet uitreik na jou toe. Ek moet hierdie spasie van veiligheid oorbrug, uit my gemaksone kom en nou moet ek hier met jou iets begin doen om jou nader na Jesus toe te trek. Hoe doen ek dit? Waar begin ek? Hoe werk hierdie ding? Ek is nou nog by die kafee en daar werk 'n Pakistani man en ons werk vroeg tot laat hè. En ek is daar by hom en ek besef, jy is my verantwoordelikheid. Hoe gaan ek die brug bou na jou toe? Hoe gaan ek hierdie ding doen? En mag die Here my help om net by sy hart uit te kom op 'n manier en om van Jesus bewus te maak en dat Jesus vir hom aan die kruis gesterf het en Jesus vir hom liefhet. Maar dis intimiderend. Hoorie julle, net om 'n geheim te vertel, dis tot intimiderend vir my om daai brug te doen. Van ons is maklik, ekstrovert, ons gaan net, van ons is dit bietjie moeiliker. Hoe maak ek iemand van Jesus bewus? En in my eie krag kan ek dit nie doen nie, maar Handelinge 1:8 sê die Here gee ons Heilige Gees sodat ons sy kragtige getuies kan wees. Baie van ons het ook amper hierdie ding van ek gaan nie getuig nie want ek hou nie van wat ek gesien het nie. Die enigste prentjie wat ons van getuienislewering het is die volgende. Dis 'n ou wat jy op die straat onderste bo loop en sê, ken jy Jesus en waar gaan jy vanaand as jy doodgaan in die hemel of in die hel wees? Dis okay. Dis ons prentjie. Nou, ons almal ken dit. Dit is straatevangelisasie. Dis soms by tye nodig om dit te doen, maar dis nie die enigste manier nie. Daar's baie maniere, maar dis die manier wat baie van ons het en ons dink, dis nie heeltemal ek daai nie. Baie keer ook, ek onthou altyd as jy waar ek ook al beweeg het en soms hierdie manier gedoen, sal ons vir jou vra, is jy Jehovah of wat ook al? En dan voel dit vir jou okay, dit werk nog nie heeltemal soos ek beplan het om dit te doen, hierdie tromp oploop nie. Dit het sy plek, maar dis nie die enigste manier nie, dis nie altyd die mees effektiewe manier nie. Maar afhangende van die situasie is daar 'n paar maniere wat ek en jy dit kan doen. So die eerste ene wat ek vir jou wil sê, dat die Heilige vanoggend, hoe die Heilige Gees jou kan lei, is om mense kerk toe te nooi. Statistieke wys, mense wat nou hierdie goed navors, dat as 'n kerk 3 mense op 'n Sondag nuut het, 'n gemeente, 3 mense elke Sondag van die jaar nuut dit in hulle kerk, net 3, dan betree hulle die terrein van groei. Hulle betree die terrein van groei, matige, stadige groei. Hulle sê as daar elke Sondag 7 nuwe mense in die kerk sit, 7 nuwe mense in die kerk, dan betree jy die terrein van radikale kerkgroei. Hulle sê dan groei kerke so, 7 mense. En dis 'n maklike ding om te doen, om mense kerk toe te nooi. Ons lees van Andreas, die broer van Petrus wat dit gedoen het, in Johannes 1:40. Hy het Petrus gehaal, en hy het hom na Jesus toe gebring. Dis lekker om mense te nooi. Dis 'n maklike manier om te sê, ons het donderdag aand 'n hemelvaartdiens, kom jy saam? Al wat jy kan sê is nee. Sê, hoorie maar, daar sop en broodjies. Hou die punchline vir laaste. Maar die meeste mense op aarde wat Jesus gevind het, is genooi na 'n kerkdiens toe, na 'n omgeegroep toe, na 'n bidgroep toe, maar is genooi na 'n groep toe. En of die groep groot of klein was, hulle was genooi gewees. Ek en jy kan dit doen. Dis nie moeilik om dit te doen nie. En mag ek en jy mense nooi na ons diens toe. En mag ons altyd vrymoedig wees om te sê, kom, daar is iets spesiaal by ons kerk vanaand. Maar of wanneer ook al. Nou wanneer mense kerk toe kom, het ek gevind is dit verskriklik belangrik. Ek was eendag in 'n kerk gewees en ons het die kerk besoek en ek sit in die kerk en ek en altyd is heeltemal vreemd en ons sit daar aan hierdie kant sit mense en hierdie kant van ons sit mense wat mekaar ken.
Hulle het gisteraan saam gebraai. Nou lyk dit maar ons het nou geïntrude in hulle space, né? Ons sit nou daar. Nou praat hierdie twee met mekaar. "Jo, die game was great nou, ja, en die braai." Maar hulle praat om ons. Ons sit die hele diens daar dat nie een van daai paartjies ons hande skud en sê, "Hoor, julle lyk nogal nie terug hier nie. Wie is julle? Weet julle waar's alles hierso? Wat kan ons vir julle doen?" Wanneer ons mense kerk toe nooi, moet ons harte so oop wees. En ek wil vir julle sê, veral by hierdie diens, moet ons dit mag nie 'n yskasdiens wees nie. Dit moet 'n warm diens wees. Dit moet 'n 'n innemende diens wees hierdie. Waar ons vir mense sê, "Dis lekker om jou te sien. Wat is jou naam?" En jy begin met mense net gesels. Jy breek die ys na mekaar toe. Die Bybel sê vir ons, "Laat julle vriendelikheid," in Filippense 4:5 "aan alle mense bekend word." Ek was eendag by die Rema Kerk jare terug, toe Pastor Raymond Collie nog geleef het, en ek sit in die kerk en 'n ou tannie tik my so op my skouer. Sy sê vir my, "Excuse me, I see you new here. Do you know Jesus?" en ek sit en ek dink, "Jesus, is dit nie nice nie? Is dit nie wonderlik nie dat 'n tannie so net uitreik na my toe en belangstel in my en omgee vir my?" Dis belangrik julle. Ons moet mense nooi, maar wanneer hulle genooi word, mag hierdie plek 'n warm plek wees. Sê, "Ek wil jou graag bietjie beter leer ken. Kom ons gaan drink gou 'n koffietjie in die koffiekamer." Luister, 2-3 jaar terug toe die kerk daai ding betaal het hulle nie geld gedink ons gaan net sommer dit doen nie. Dis 'n visvangplek. Jy vang mense vir Jesus. Dat hulle by Jesus kan uitkom en hulle lewe kan verander en hulle die lig van Jesus in hulle lewe kan hê. In ons kerk is daar 'n storie wat ek julle graag wil vertel van nooi. Hier's 'n man in ons kerk en hy het 'n koffiewinkel en hy was op daai stadium kerk los gewees. En een van ons lidmate daar gaan koffie drink en dit was so Vrydag se kant gewees en die ou heelterloop sê vir hom, "Hey, kom Sondag kerk toe, maar ons het nagmaal by ons gemeente." En hierdie ou dink by homself, "Joh, ek was lanklaas in die kerk gewees. Ek is nogal lus om 'n nagmaaldiens by te woon, want hy het nou ver van die Here af gelewe." En daai Sondag is hy in die kerk, net nie kort nie lank om vir julle te vertel. Hy's by die mannekamp gedoop wat ons 'n ruk terug gehad het. Daai ou is vuur en vlam vir die Here, né? Ek doen Bybelstudie saam met hom. Dis net 'n wonderlike ervaring om te sien hoe iemand na die kerk toe genooi is. Nou moet julle nie sê ek het vir julle gesê wie hom genooi het nie. Dit was Etienne wat hom kerk toe genooi het. En dis so 'n mooi storie. Etienne sê, "Noem nie my naam nie," maar julle sê nie ek het sy naam genoem nie. Nog 'n manier om vir Jesus te getuig is bloot om te vertel op 'n maklike manier wat hy vir jou gedoen het. Markus 5:18, onthou julle die storie van die man wat vol demone was? Jesus het al die demone uitgedryf en dan staan daar in vers 19 wat Jesus vir hom sê, "Gaan jy nou na jou huis toe, na jou mense toe en gaan vertel hulle alles wat die Here vir jou gedoen het." Dis die maklikste manier by die koffietafel as mense praat en dan kan jy partykeer net sê, "Jo, ek dank nogal die Here wat hy vir my hierdie week gedoen het." Of "Ek word partykeer so moedeloos, maar die Here maak my sterk." Net sulke goed wat die Here vir jou beteken, die realiteit van jou verhouding met Jesus, op so 'n maklike manier net te vertel. Maar nou sien ek partykeer en ek het dit al beleef, dan sê die ou, "Kan ek my getuienis vir jou gee?" Julle 'n uur en 'n half later, nou jy's teen die planke. Jy weet, hierdie ou preek vir jou, jy weet nie waar jy is nie. Julle, ons moet leer om dit bondig, interessant gehou. Ons moet onder leiding van die Heilige Gees doen. Partykeer gaan ek 'n sinnetjie sê, partykeer gaan ek 'n paragraafie sê en dan gaan daar geleenthede wees dat ek meer kan vertel, meer kan inkleer oor wat die Here vir my gedoen het. Maar ons moet altyd gereed wees, opgewonde wees, oorgehaal wees om ons storie te vertel. Altyd opgewonde wees. Die derde manier is in die gesig. Dis die direkte manier. Dis Petrus op Pinksterdag in Handelinge 2:36 en 37 en 38 wat sê, "Bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word." Vers 40 wat sê, "Laat julle red uit hierdie ontaarde mense uit." Dis in jou gesig. Julle onthou toe ons op skool was en die meisies daar by die swembad, ek het in 'n myndorp groot geword. Julle, daai swembaddens was ongelooflik groot en koud. En dan staan die meisies daar by die kant van die wal. Dis so koud, dis so koud. Dan kom ons al sien, stamp ons hulle in. Dis die direkte manier. Hierdie is evangelisasie, daai tromp wat jy op die straat loop. Dis partykeer wanneer die Here vir jou sê, "Stop nou die kar," en loop na die auto en sê vir meneer, die Here sê, "Jy moet jou bekeer." Jy weet nie hoekom jy dit vir ou sê nie, maar dis daai tromp op loop ding. Dit moet nooit uit ons pad uitgaan nie. Dit moet altyd daar wees. Dis wanneer jy vir ou sê, "Luister, jy moet jou bekeer, as hierdie pad loop, gaan jy eendag opeindig in die ewige hel." Jy kan nie so aangaan, jy is besig om jou hele lewe te vernietig. Bekeer jou tot God. Dis daai streng praat, dis daai vuur om letterlik daai hout uit die vuur uit te ruk oomblik wat jy doen. En ons moet dit op by oomblikke doen. Ons moet dit mense letterlik konfronteer en sê, "Waar is jy?
Jy's besig om met 'n lewende God te speel. Jy kan nie so met God maak nie. En dis daai oomblikke wat daar waarskuwing is, daar's intensiteit en daar's 'n erns, want dit word alles gedryf uit liefde uit. Baie belangrik. Daar's nog 'n manier, die praat saam met my, dink saam met my wyse. Nou Paulus, altyd as hy gegaan het, en hy het in spesifieke stede gekom, die eerste plek waarna hy sou gaan is 'n sinagoge. En hy sou dan daar vir die Jode verduidelik het. Kyk, Handelinge 17 vers 2. En hy het uit die skrif met die Jode geredeneer, en hy het die skrif vir hulle uitgelê. Hy het tyd met hulle spandeer. Baie mense het nodig dat daar tyd met hulle spandeer word. Dan moet verduidelik word, hoekom werk dit so? Hoekom werk dit nie so nie? En dan uiteindelik dan, ek verstaan. Die Heilige Gees openbaar iets en die persoon sê ek wil graag Jesus in my lewe hê. Partykeer is dit 'n tydsame proses. Die laaste manier wat ek by julle wil noem vandag is 'n liefdesdiensmanier. In Handelinge 9 vers 36, daar was 'n vroukie met die naam Dorcas. Sy was altyd besig om goed te doen en die armes te help. Dis hier waar die liefde van Jesus tasbaar, voelbaar uitgedra word na mense toe. Waar mense net sien, hierdie ouens doen sulke goeie goed vir my. Kerke vandag doen dit baie, maar ons sê altyd vir kerke, luister, dit kan nie stom kos wees nie. Dit kan nie stom klere wees nie. Saam met die kos en saam met die klere moet die boodskap van Jesus gaan. Dit moet vertel word dat Jesus stuur hierdie kos vir julle, hy is lief vir julle en hy wil julle harte en julle lewens raak. Ek dink dit gee mense nogal 'n greep, né, om beter dit te doen. En jy moet heeltyd in voeling wees. Jy moet laat die Heilige Gees jou lei. Wat gaan nie aan om my? Hoe lei die Here my nou? Hoe moet ek hierdie situasie benader? Luister, as jy net 'n hamer in jou toolbox het, jy ken die spreekwoord, gaan jy almal slaan op hulle spykers is, né? Ons moet hierdie arsenaal van maniere hê van hoe ons situasies benader. Partykeer is daar 'n tydsame verhouding bou tyd wat jy met iemand het. Ander kere het jy nie daai tyd, jy weet ek gaan hierdie persoon nooit in my lewe weer sien nie. Dan moet jy ons sê luister meneer, met die erns van God in my hart. Ek weet nie hoe kom ek dit vir jou moet sê nie, maar die Here roep jou na hom toe, né? En die Here sê jy moet jou bekeer. Die Here sê jy moet na hom toe kom. Jesus het jou in die kruis gesterf, want jy gaan daai persoon nooit weer sien nie. Dan is dit 'n ernstige oomblik. Daar's oomblikke dat mense om jou bly, naby jou werk en jou omgewing is. Dit vra dalk 'n ander aanslag in daai omstandighede. 'n Ander aanslag. Baie belangrik. Julle weet ek was 'n seun van 16 jaar oud toe ek gevul is met die Heilige Gees en toe het ek deur tot deur begin klop. Nou daai tyd waar ons groot geword het, was die heininkies maar so hoog en die hondjies was klein. Vandag deur tot deur is 'n ander uitdaging, hè. 6 kameras en 3 Alsatians en wat so honde het hulle, lelike goed hoor. Dis die tyd het verander en jy moet aanpas by die manier hoe jy mense benader en waar jy met hulle praat. Maar ek wil vandag vir jou sê, mense se ewigheidsbestemming hang baie af van hoe ek en jy hulle gaan beïnvloed vir die Here. As ek in jou opstaan in die week, moet ek in jou bewus wees, ek moet mense beïnvloed met die boodskap van Christus. Ek moet hulle na Jesus toe trek. Kan jy dink dat deur jou impak gaan daar mense eendag in die hemel staan wat gaan hoor, welkom tuis my kind. Of daar gaan mense wees wat jy dalk moes bereik het wat gaan hoor, gaan weg van my af, ek het jou nooit geken nie. En die groot ding van evangelisasie vandag is omdat die kerk vandag op 'n plek geland het, waar hulle het navorsing daaroor gedoen, dat mense glo dat, of mense nou Jesus aangeneem het of nie, solank hulle net goeie mense was, dan gaan Jesus hulle in die hemel toelaat. Mense moet deur Jesus Christus gered word in die hemel in. Baie mense vra, ja maar nou, wat van die wat nog nooit gehoor het nie? Dit is mos onregverdig. Luister, die Bybel antwoord regtig nie daai vraag ten volle nie, hoor. Jammer om vir julle te sê. Maar ons het die opdrag aan hierdie kant is om te gaan en die mense te gaan vertel van Jesus. Ons moet gaan vertel dat mense 'n verhouding met Jesus het en dat ons weet hulle het sekerheid van saligheid. En mag die Here jou gebruik hierdie week en vir my gebruik om sy mense te bereik. Ek wil eindig. Julle gesien die man wat van demone bevry is, die besetene van Gadara, die Here sê, gaan na jou huis. Gaan na jou huis. Dis die beginplek. Dis die plek waar ek die grootste impak vir Jesus kan maak. En mag ek, as ek sien my kind, al is hy groot, die tyd uitkoop om eendag my kind te kan sê, my kind, pa of ma is bekommerd oor jou. Ons sien jy leef weg van die Here af. Kom terug na die Here toe. En mag ons altyd die spreekbuis van die Heilige Gees wees.